Welkom by vandag se begeleide gebed. Kom ons word vir 'n oomblik stil, hier saam met God. Net soos ons is. Nie meer nie, niks minder nie. En ons kyk na vandag se tema as liefde as die eerste vrug van die Gees. Nie liefde wat ons moet regkry nie, maar liefde wat aan ons gegee word. In Romeine 5 vers 5 sê vir ons: "En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is." In hierdie vers sê iets wat maklik misgekyk word. God vra nie eerste liefde van jou nie. Hy gooi dit eerste in jou hart in. Jy hoef nie 'n voller mens te wees nie voordat liefde moontlik is nie. Selfs in ons moegheid, selfs in ons leegheid, is God se Gees besig om liefde te stort. Nie druppels nie, maar 'n oorvloed van liefde. En hierdie liefde is nie 'n gevoel wat jy moet opwek nie. Dis 'n teenwoordigheid wat bly. Party dae voel ons dit, party dae glad nie. Maar dit bly steeds binne in ons. Wanneer ons voel ons het niks meer om te gee nie, is dit dalk juis die oomblik waar God se liefde nie deur jou werk nie, maar in jou. En jy hoef nie beter te word om meer geliefd te wees nie. Jy is reeds bemin. En uit daardie liefde is dit stadig en sag begin iets nuuts binne in jou te groei. So ek wil jou vra, wil jy nie net jou oë toemaak en stadig begin asemhaal? En net konsentreer op God se stem, God se teenwoordigheid. En herhaal hierdie saggies in jou hart saam met my. U liefde word gegee. Ek hoef dit nie te verdien nie. En as jou gedagtes afdwaal, wil jy dit nie net weer terugbring terug na God se teenwoordigheid toe nie. Terug na die rustigheid. Laat daar nou 'n paar oomblikke wees waar jy niks probeer nie, maar net God se liefde ontvang. Die liefde word gegee. Ek hoef niks te doen om dit te verdien nie. Here, ons bring vandag diegene wat sukkel om liefde te voel, vir hulle self, vir ander en vir U, o Here. Ons dink aan mense wat seer gekry het, wat toegemaak het om te oorleef, wat moeg geraak het vir gee. Here, stort U liefde in hulle harte vandag. Nie as druk nie, nie as verwagting nie, maar as U genesing. Waar daar harde woorde teen hulle self was, laat U liefde sagter praat. Waar daar leegheid is, mag U hulle kom vul met U liefde vandag. Vader, dankie dat U liefde nie by ons begin nie, maar by U. Dankie dat U Gees aanhou stort, selfs wanneer ons net stil sit. Ons vertrou dat hierdie liefde stadig sy werk sal doen, sonder haas, sonder geweld. Here, dankie dat U liefde reeds binne in ons is, dat U Gees binne in ons bly en dat daar 'n oorvloed van liefde is, vir nou en vir altyd. Amen.